Hallo my maatjie, hoe gaan dit? Wil jy saamry? Wat maak jy? Hallo my maatjie, hoe gaan dit? Het jy gedrink hierdie week of het jy Ek het, ja. Het jy gedrink die week? Ek het gedrink hierdie week. En? Ek drink elke week. Was dit Rikus, ja, dit was nogal lekker geweest. Ons Ek sit kan, ja. Ons sit hier by Afrikaans is groot. Hoorie, dis ons special edition episode. Ons gaan hopelik twee sulke episodes doen, maar ons is hier backstage na die tweede konsert wat ons gedoen het. Ja. Hoorie, lekker, né? Hoorie, die mense was mal oor jou. Hoorie, en oor jou. Mense kan nie op praat oor jou nie. Regtig. Bliksem, jy doen regtig goed. Hoor, ek is baie trots op jou. My ma en my sissies. Want is dit dis die eerste keer wat jy by Afrikaans is groot is, né? Yes, dis om special. Ja. Dit was lekker. Hoorie Rietjie, ek het vir jou geskenk gebring voor ons ons gas aan die mense gaan bekendstel. Want ek weet hoe sukkel jy nogal met hare. Nie, jy weet, obviously bo nie, jy het nou maar jou onder. Van pelvis af op, weet ek wil jy altyd maar so glad as moontlik hou. So kyk gou wat het ek vir jou gekry. Wat is daai? Scape Gear clipper. My vriend, jy kry clippers, dan kry jy Scape Gear clippers. Maar jy sien. So hierdie ene, uiteindelik hier binne 'n clipper wat so adjustable is, outomaties so wat jy gaan. So ek het vir jou so Ja, ene. daar stel hy nou hoe lank of kort. Hoe kort, en jy het 'n klippertjie wat hier bo kom en dan, my vriend, hierdie beast van hulle. Dis eintlik die een wat ek vir jou gekry Nou het. maar toe. Check gou daarso. So hy los nie een man 'n millimeter van 'n draad op jou haar op jou sak nie. Niks. Alles af. Hoorie, so ek het dit vir jou gekry, net vir jou verjaarsdag, want ek weet jou Ekskuus, so, verjaarsdag is om die draai. Die sak waarvan hy praat is dubbelken. Ja. Ja. Ja, wat 'n sak het jy van gedink? Nee, ekskuus, sorry. Ja, maar anyways, daai baie geluk met jou verjaarsdag. Is dit hoor. myne? Ja, dis joune. Baie baie dankie, Scape Gear, en baie welkom op 'n Twakpraat. Dis lekker om julle hier te hê. Ja, Waarom die manne dalk maak so nou mooi, nou hoor. Baie dankie, Rikus. Luister so, ons eerste gas is 'n seker most probably die ou wat ek die langste ken. Ek dink vanoggend daaraan van almal nou op die show. Dink ek ken ek hom die heel langste. Is dit jou pa? My oupa. Kurt, welkom. Dankie, dankie, dankie. Ek net gou adjust. Rian Benari het nou hierdie Ja, tegnies goed vir ons gedoen. Hy het hier so gekom en eintlik alles was perfek geweest tot Rian Benari ingestap het. So Rian Benadi Yes, werk nou vir Twakpraat. Hy is ons tegniese ou, maar ja, hy leer nog. Kurt, hoorie, hoe lekker is dit vir jou hier? Nee, dis baie lekker. Joh, en julle het so 'n lekker kampie uitgestel vir Afrikaans is groot. Baie dankie vir dit. So ek is julle eerste gas op hierdie 'n Special impromptu special edition. Ja. Jy weet, special edition. jy weet mense praat nog steeds oor jou episode by ons. Goed of sleg? Nee, baie. Joeg, yeah, beste show nog. Nee, ek En sê is vir jou- regtig nou, hoor. Nee, daar is maar shows, daai van jou het baie uitgestaan, jy weet daai. Veral daai ernstige oomblik wat ons gehad het. Ek sit nooit Ja, ons vergeet. het 'n nie. paar gehad, nee. Dit was lekker, hè. Diep geraak. Ja, hoor jy, jou hare lyk flippe mooi, hoor. Chickie, ons almal gaan nou vir die mus, die nuwe styl mos nou. Ja. Die muishond. Dit Kurt, is. sorry, maar het jy ook implants gehad? Nee. Of nee? Nee, Nee, ek okay. het nie. Dis hoekom ek het mos implants van hier af op tot hier. So Ek ek moet het my niks hare hare gehad nie. uitdun elke 2 weke. Jy het baie hare. Ja. Hoorie Kurt, baie geluk met jou nommer 1. Dankie, ja. Hulle my maatjie. Hulle my maatjie, né? Oor die massive song. Sit hom daar. Ons is Ja, baie trots Dis op eintlik jou. die handskit is so Ja, leer hom so, bietjie. So en so. O, en so. Sy het onthou. Ek gaan dit raad nou. Kan ek gou jou vinnig vir jou handskit wys? So as jy sê net maar net 'n vertrou jou gewone nie. ene, toffie met jou eie duim. Dan gaan jy. Dan gaan jy. So dis maar die enigste handskit wat ek ken. Hy's al 'n vark nou, nê. Ja, hy is nie lekker nie. Maar ja. Kurt, Afrikaans is groot, net gou vinnig. Ons is nou hier so backstage. Hoeveelste jaar is dit wat jy op die show is? Hierdie is eintlik net my tweede Afrikaans is groot. Ek het my laas een gedoen, ek dink 2018 of so iets. Yes, dis dit nou Is dit al so lank terug? Ja. Sjoe. En hierdie jaar teenoor die vorige jaar jou ondervinding gewys? Wat is dit die eerste keer wat jy in die Sun Arena is? Was daai tyd nie al nog in die kerk gewees Nee, nie? ek was hier. Hoe was dit hier so? Ja, ja. Ja. Nee, die ondervinding is altyd lekker. Ek dink die beste van my van Afrikaans is groot en hierdie tipe shows is die backstage Ja, en die twakpraat. daai is die ding. Kyk, Backstage. dis natuurlik baie lekker op die verhoog, maar hier agter is dit bitter lekker. Ons deel natuurlik 'n dressing room op. Dankie Kurt vir daai. Nee, is ek. Wie's almal in ons dressing room? Ek? Ek is die Maar daar. Kurt is hier in ons dressing Julle het my room, nie? uitgewerk Hy uit die is dressing room. kind of. Well, kind of, maar julle het Bok, julle het Rian En Eden. En Eden. En jy en ek. Maar nee, maar jy is eintlik by ons. In gees is ek by julle en ek Wel, kom kuier baie. Jy's meer by ons as wat jy in jou eie dressing room Ek is. is. Het voel leeg, ek moet sê, sonder jou. Ons weet nie regtig wat om mekaar te sê daar agter met jou wat nie daar is nie. Sulke awkward pauses, ons obviously soek jou daar. Maar volgende naweek, hierdie is nou die eerste naweek wat ons doen. Volgende naweek is jy. Jy sit obviously met 'n klein bietjie van 'n besering wat jy opgedoen het, maar volgende naweek is jy weer good to go, né? Ja, nee. Nee. Ek gaan sit nie in 'n hoekie. Dis 'n klein besering, maar hy's 100%. Ek was nog elke keer op die verhoog. Wel, ek moet net vir die mense sê, dis nou 'n klein besering. Hy het 'n rugoperasie gehad wat 4 dae terug. 3 dae so. Maar ja, dis maar hoe Kurt is. Hy's altyd positief. Hy sal nooit sê, "O, oh, ek het seer, ek gaan nie sing nie." Hy kom, want hy love sy fans. Hy sal hulle nooit teleurstel nie. En dis regtig iets wat jy kan leer bietjie by hom. Regtig. Wie is die hardwerkendste mens op Afrikaans is groot? Ek wil my nominasie gee. Aan. Rikus. Daar sê dankie. Hemmy kom op die verhoog Kurt. en hy praat net twak. Het jy 'n skrip of wie skryf jou skrip vir jou? Ek skryf dit self. Maar die twak. Luister hier, hierdie twak praat, dit het 'n loopbaan geraak. Ek meen, dit is en dit raak werk dan. So as ek twak praat, ek het nooit in my lewe gedink hy gaan geld maak, maar dit is maar wat ek meen, dit is werk vir my. Ek weet dit lyk nie vir Is jou soos werk werk vir jou. nie, En maar dis ek harde bedoel, om werk. so 'n set op te stel moet Hoorie. harde werk. Hierdie goed self gebou, die banke, Wie? al hierdie goed ek. En toe het ek al die mics en die kameras kom set. Rikus het net kom sit. Die ligte al. Ligte het ek alles geset. Ek moet alles doen. Rikus Hoekom doen ek niks, hy so kom sit net. Hy sit, hy het basies, hy wou nie eers sy hemp aangetrek het nie. Ek moes hom forceer het om sy hemp aan te Wie trek. Kurt het my geleer, negatiewe opmerkings goed O, ja. moet 'n ou nie respond op nie. Ek gaan stil bly. Dan kan die mense self besluit wie dink hulle. Turn that frown upside down. That's it. Kurt, Dis gaan met doen hy? Gaan fantasties. Regtig? Vra jy? Sorry, maar hoekom vra jy? Hoorie. Ek kyk hom, is nou my regtig 'n mooi vrou. Vir jou? Jessie. Maar onthou, ons mag dit sê, ons Wil jy bedoel nie, dit goed. hoorie, daar was so 'n storie, daar het een keer iets gebeur wat Kurt vir Tonay gebel het van jou foon af. Mag jy daai storie vertel? Ek weet nie of ons het al. Ons het op die eerste twak. O, het ons hom op die eerste twak Maar vandag vertel? nog 'n ding gebeur. Ja. Ek wil nou check. Ons kom hier aan, ons sit buite. En ek wil net op my foon check wat is die tyd. Ek druk my foon so en obviously op my foon is daar 'n foto van my vrou. Natuurlik. En Rikus gryp my foon. Ja. Ek dog hy wil vir my iets wys. Maar dit is weird dat jy 'n vrou net in 'n bikini foto op jou foon. Dit is nie 'n bikini Ek foto. spot, ek spot. Geskeurde jeans. Ja, geskeurde jeans. Is geskeurde jeans. Ja, nee, ek weet. Nee, maar jy het 'n baie mooi vrou, hoor. En ons Nee, sê dit dankie. uit respek uit. So mense, julle weet, ons sit hier by Afrikaans, soos nou en dan gaan julle geraas hoor hier agter. En dan Maar gaan Rian hopelik iemand bliksem daar wat te hard raas. Ja, hy Rian sit hier. Kruiwagen of Rian Benard? Nee, Rian Benadie. Kruiwagen. Kurt, draai hom lekker styf daai ding. Ek het Dan hom, gaan ek het hy hom. nie sak nie. Ah, sy. As sy. Hoorie Kurt, maar ons wil net weer eens vir jou sê well done met Afrikaans is groot. Dankie. Jy maak regtig mooi. Jy's 'n groot deel in die show, Hop op Spinnekop. En dan kom jy aan die einde, kom jy obviously ook op. Weer aan die einde mooi met die finale. Ja, met Loslappie. En ek kan nie wag vir Desember nie, want dis die groot Jol in Hartenbos. Jy's reg. En ek's oujaarsaand op. Ek is net spyt jy's nie daar vir oujaarsaand nie, jy's Dis op 'n ander jammer. aand daar. Hy is die 20ste. Jy is die 20ste Desember as Ja, jy maar daar, hoekom is Rietjie. Hammy is daar? Want ek wil Hy bietjie alleen Jy weet hy tyd. doen al twee. Regtig. Dis unfair. So ek wil Nee, net so hulle split obviously kunstenaars bietjie. Ek het laas jaar oujaar gedoen, maar ek is nou ek en jy's nou uit sync en dit Ja, ja. dit mag nooit weer gebeur nie. Maar dit gaan lekker wees en kyk, ons sien uit na al die Springbok games wat nou mekaar geslaan word. Vanaand is Ja, dit gaan Frankryk. lekker wees. Wel, Oh, vanaand is Jawel, vanaand is Frankryk. Ja. Wat nou obviously ons het nou klaar gewen as die mense nou hierdie Ja, as jy nou uitsending kyk. gedie gekyk het, klaar gewen. Wat was die skoor? 36-12 vir die Bokke. Dis reg, ja. Ja, yes, Lekker gewen. Ek meen, dis ongelooflik. Ons gaan daai miskien net met voice-over, Henry, na die tyd, dat ons net reg is met daai ene. Kurt, ons sien jou by die groot Jol, Henry. Ons sal die links in elk geval vir die kaartjies gaan ons daar ingooi. Op Spinnekop en dan obviously gaan jy "Hallo my maatjie". Hulle my maatjie gaan op daai lys wees, verseker. Ag, dit gaan lekker wees. En Ek hop kan op nie Spinnekop. wag nie. Ek kan nie wag nie en dit gaan lekker wees en ek hoop julle het 'n lekker Desember. Jy Op ook. toer en saam met julle families. Hoorie, en jy ook 'n geseënde Kersfees en geluk met jou verjaarsdag. Dankie, my tjom. Wanneer verjaar jy nou weer? Februarie. Nou maar Dis reg, toe. ja, Februarie. Nou maar toe. Maar geluk. En ek sien jou op die boot ook. Hey, O ja, die ons gaan boot. saam op die boot, hoor. Is daar nog kaartjies beskikbaar vir die boot? Mense kan nog koop. Vir almal daar buite is daar, vir Hammy nie. Ek mag glad nie meer op die boot nie. Ja, maar hy is dan my metgesel. Got you. Kom ons stel dit net so. Ek het vir Hammy een keer op die boot gehad, op 'n cruise. En dit was sy laaste keer. Ek hoor jou. Hy het een job gehad, Rikus, een job. Hy moet net 'n ding vir ons MC en dit was 'n maklike gig. Ja. Luister hier. Hammy was skoonskip. So kan ek jou sê wat gebeur op 'n boot? So die lugdruk is mos baie anders op 'n boot. So jy raak baie vinniger getrek met daai cocktails en is obviously hy het nou vir my so boekie pak kaartjies ook gegee om te kuier. So dis eintlik by jou skuld, want toe verval ek haar val ek in 'n cocktail barrel in Ek hoor jou. en toe maar eintlik ook John de Villiers was saam daar gewees. Hy was, maar gaan nie sy naam nou beswadder. Ja, John de Villiers, die cricketspeler. Ek gaan vir jou weer 'n kansie gee op 'n tyd. Okay, dankie vir dit. Tyd, ek hoor. wil net eintlik net recover van daai eerste. So maak so met hom, moet hom nooit vooraf betaal nie. So sê ons kyk hoe gaan dit op die boot. As jy 'n goeie job gedoen het, dan sal ek jou hierdie fooi gee. So wat laat ek jou sê hoe dit werk ook. As ek geld kry, dan het ek geld om te drink by die gig waartoe ek gaan. And there you go. Dis waar jy die fout maak. Ja, dankie Kurt, ons waardeer, Luister, ek hoor. sien Rian sit naby. Dit is en ek So hy is volgende. Hy is volgende. Volgende, Henry. Ja. Henry, ons gaan sommer net aanhou, Moet ons net né? so aangaan of wil jy eerder cut? Ag, en cut. Okay, Moenie cut nie. Dan Dankie, Kurt. Dan Nee, ons gaan nie cut Moet jy nie. sal jy hom help? En hier sy foon, ons kan gou vinnig die foto van Donay vir die mense wys. Ons Ons kyk daar. rol ons Hy het 'n nog, nee. nuwe foto nou sommer Hoor jy wat ek opgesit. sien? Ag, gee gou vir my. Het gou vir die mense wys. Kyk gou daar. Love you, Donay. Dankie Kurt, Rian. lekker is. Hoorie, Ek wil baie net vir julle sê daai was 13 minute, Okay, maar hoor. eerstens baie baie dankie dat jy my gehelp het om nou te set up hier. Kyk, as jy moes gewag het vir Hamilton om jou te help, dan Nee, dat sou gaan ons jy nie. nêrens gekom het nie. Rian, jy kan daai ding lekker styf draai. Ekskuus, man. Anders. Dit is nou lekker dat dit so Rian. sulke goedjies is. Ja, herinner jy ons skiet, jy mag mos nie praat nou nie. Wat 'n geprater is dit? Ja, jy praat as Man, wil jy gefire word? Jy moet net sê, hoor. Nee, hey, hoor jy, ou Henry is hier. Ons net vir die mense gaan om verskoning vra. So Henry het vergeet om daai kamera die record knoppie te druk op die vorige episode. So ons het hom gefire en toe kon ons obviously nie iemand anders kry om die werk te doen nie. Toe het ons hom nou weer geheranstel. Maar dis nou jou laaste waarskuwing, hoor, want Rian is op soek na job. Julle sou nou sien met die vorige episode toe Kurt op was, het hy nie 'n tag op nie. Hammy moet eendra laat mense kan weet wie is hy. Maar meeste ouens het nie. Okay, ekskuus. O, Rian, sorry. Ja, nou, ek sal nou nie hierdie foto vir enigiemand wil wys nie. Ja. Rian, wat sien jy? Lekker Rietjie. Hoorie, ons het Ek is nou eintlik al moeg met julle gepraat, maar hier is ons nou. Nee, hier gaan ons nou waarheid praat vir die heel Hoorie, hoe eerste was keer. kan ek jou vra, hoe was die spit nou wat ons nou net geëet het? Chommy, as dit nie was vir die feit dat julle my gesê het ek moet gou hier kom sit nie, het ek nou genap, so lekker was dit. Nee. Maagie vol. Okay, bygesê hy het so 'n bord kos geskep. Ja, maar wie skep so 'n bord kos? Ag, vir ons maar ouens wat maar ons ouens wat so Ja, wie- bietjie ons meer in ouens. shape Ja, maar is. jy het ook nou maar net onlangs. En dis ook maar te danke aan my, Marno en Danny, is Ja, dit dis nie? waar. Dit is so. Ja. Is so. Laat hy gewig verloor. Wil jy het. weer En ek wil net uitdaging? vir jou sê jy lyk eintlik siek. Ja, wat's fout met jou? Jy lyk eintlik siek. Hè. Hoorie, ons kan weer so 'n challenge aangaan. Ek is nou klaar weer besig om op te tel. Jy sou Dis ek gaan altyd moet my regtig motiveer. beter wees met die volgende een hou. Ja, jy was nogal sleg. Ek was baie sleg en toe kak my knie ook nog. Vertel gou vir die mense hoe het jou knie seer gekry? So mense noem dit 'n meniskus skeur en daar is nie 'n beter manier om dit te verduidelik nie. Ek het letterlik plastic van my skoene afgehaal en toe glip my meniskus en toe moet ek 'n operasie kry. Toe is ek uit vir 6 weke. Dis dan verskriklik. Ja, stupid. Ek het nog altyd gewonder waaroor gaan daai liedjie van Dozy, die soetgeur van meniskus wat hang in die gang. So dit gaan oor 'n knie. Knie, dit 'n gaan Ou oor wat 'n knie. Dit doen. Ou wat in die gang hang. Die soetgeur van meniskus, ja. Want dit het mos hy skuim mos so tipe van 'n soetreuk af. Het jy nie geruik toe jou? Ek weet nie, Hammy, my knie was nog toe. Hy Ek was nie ruik oop die nie. Ek het dit nie geruik nie. Van meniskus wat hang in die gang. Hoor jy, so wat is die moral of the story? Moenie as jy in 'n chappie trap om onder jou skoen uit te haal nie. Dis Nee, eintlik trek die jou skoen boodskap. uit. En dan krap hom. Ja, veral as jy hierso verby 30 gaan. Sulke goed vang jou ewe skielik net, hè. Dis nogal Rian? 'n skande. Wanneer is jy by die Groot Jol, Desember? Die 31ste. O, dit is die oujaarsaand. Groot Jol. Ja. En ek is die Jy is die 20ste Die Desember. eerste show. Ja, die eerste Kyk, hulle het show. nou al Ja. geleer hulle moenie vir my en jou op dieselfde show sit Nee, nie. hulle Maar moet- jy's by die oujaarsaand show. Hy is die enigste wat omtrent by al twee is, dink ek. Hy MC mos nou. Hy's by ons. Weet jy en by net, dis julle so sit. onregverdig. Hoe lank het jy gewerk daaraan om Ag. daai stem van jou te kry? My vriend, onthou wat doen ek Hè? vir 'n lewe? Het ek nou net verkeerd gesê ek praat twak. So ek het my hele lewe lank bou ek al en werk ek daaraan vandat ek gebore is. Hoe om twak praat te bemeester. En nou Het sit jy ons hier. jou stem verseker al? Ek het. Hulle doen al my versekering. Regtig? Ja. Daar's nie 'n ander plek Want nie. as daai Jy moet- goue stem van jou pak kry, wat gaan jy dan doen? Och, ja, gaan ek moet staan en mime daarvoor. Vir hulle sulke goed doen. Rian, sê gou vinnig net ondervinding vir jou, Afrikaans is groot. Dit is hom regtig elke jaar special, né? Daar's altyd so 'n oomblik wanneer ek dink gewoonlik hier show 1, maybe 2, partykeer as 'n mens te senuweeagtig is met maar gisteraand vir my wat nou die eerste show was. Daar's 'n oomblik wanneer die show begin en dan gaan jy net soos as jy op daai verhoog opkom en jy sing daai eerste paar lyne, dan is jy soos, wat 'n voorreg is dit nie om deel te kan wees van hierdie storie nie. Jy weet, en ja, daar's nie regtig so iets in Suid-Afrika wat op hierdie vlak gedoen word nie en jy weet, om deel te kan wees van dit en ons al drie is nou op daai verhoog saam. Jy verdien dit regtig nie heeltemal nie, maar ons is almal Ek daar. weet dit, want ek staan langs Minkie. Ek meen, ek weet dit elke keer as ek daar staan. Maar dis amazing. Ja. Dit is so great om op hierdie verhoog te kan klim en te kan sê jy is deel van AIG vir daai jaar en Rietjie, hoeveel jaar het jy nou al gedoen? Bella, As 'n kunstenaar, want ek weet jy het self ook gespeel. Ja, né? ek was 2, 3 jaar in die band en ek dink hierdie is omtrent my, as ek gou tel. Wel, as jy van die begin af was, is dit die 19, 12de. 20. Daar was 1 jaar mos nie. Ja, 21, So kom ons sê 2020 het ons nie gehad nie, ja. Ek dink is my 10de een. Rarig. Ja, ek dink so. Nee. Dis Ek het net een gemis of ja, daar was 1 jaar nie een nie. Wanneer was Afrikaans is groot 10 jaar oud? Henry, wanneer was Afrikaans groot 10 jaar oud? 2023, want ons het een geskiep. Daar sy. Ja. So, ja. Hulle moet jou eintlik vereer die jaar. Ek dink dat toe hy 10 jaar oud is, toe het hulle vir die wat 10 jaar daar was, soos Bok en Rihanna wat van die begin af al was. Maar onthou, hy was nie die hele tyd as Seker. kunstenaar op nie, of was jy as kunstenaar So wat al ek nou vir sê, 10 ek jaar dink op? ek was 3 as band in die Yes. band en dan sit my 7de een as kunstenaar. Okay, Ja, of cool. 7 of 8. Ja. Ek kan verkeerd wees, ja. Maar jy mis jou pa hierdie jaar. Jou pa het ons laas jaar 'n kleedkamer saam met ons gedeel. Ja, dit was lekker. Ja, ek weet nie wie doen nou al die lagwerk nie. Of Franna het al die lagwerk Ja, gedoen jou laas pa jaar. kan hom lekker lag. Ja, dit was baie special, ja. Dit was so cool. Ja, so ek mis hom definitief, maar ons moet maar ietsie weer in die pot gooi en hom in die kook kry en kyk wat gebeur, jy weet. Maybe kan ons nog ietsie saam doen. Have to. Ja. Have to. Rian, dankie vir jou tyd. Ons het vir jou gesê het gaan 10 minute wees. Dis ons natuurlik ons oorie, ons het vir jou geskenk. Het jy regtig? Ja, so ek het nog een gebring, hoor. Nee, maar daai is myne. O, sorry, dis Riek. So, okay, so o, weet wat het ons? Ja. Hierdie is vir jou. Wat is So dit? hulle het lekker rome Jy ook. deel nie net my goed So hierdie scalp gaste uit. moisturizing. Okay. SPF 15 plus. O, oh, wow, so ek kan hom daar, my vriend. So, ek kan jy hom vir hom my hier aan sien. die Skype gear. aan die gesig smeer. Enige plek. Jy kan hom enige plek smeer, nie net in die gesig nie. Hy Hoorie, kan maar gaan jy vir elke Vinnig. gas iets gee, want hoe werk dit? Kurt het niks gekry nie. Ja, Nou, ek wonder nou self. nou gee vir Rian iets. Nee, dit is Kurt het hy het al die. Ek sal Hy met het vir my Kurt gesê. deel. En deel hy met Hy Kurt. maak dus sy eie reëls hier. Ja, op. so Ek Kurt gaan het my met gesê Kurt hy deel. het, ag, hy skeer al lank al met hierdie klipper, met Skype Gear klipper, hoor. Ja. Al lank al. Hy weet dis Wie? die Het hy beste so daar buite. gesê? Kurt, ja, dis hoekom ek nie vir hom gegee het nie en ek weet sy vel is droog, toe gee ek nou vir hom daai. Maar ja, maar ek wil net vir jou sê, jy moet Drie. weet Ja. ek watch vir jou met Minkie. Ek ken jou vrou. Ag, Sy het presies Moenie dieselfde. stres. My vrou het presies dieselfde vir my gesê. Ja. moenie oor Minkie stres hier, hoor. Is dit? Nee, wat sy, jy weet waar Ek lê worry nie haar. oor Minkie nie, ek worry oor die ene. Julle moet onthou hy is my buurman, hy bly letterlik nie te ver van my Kan af ek nie. jou nou sê, as daar, ek meen ek is 'n getroude man, as daar iets tussen my en Minkie moet gebeur, sal almal daarvan weet. Ek meen, ek sal vir 2 jaar lank brag daaroor al is ek 'n getroude man. Ek meen, en dan hoe top jy daai? Ek meen, toppunt van my loopbaan. Anyways. Ook die einde van jou loopbaan. Dankie Buffalo, ons is lief vir jou, hoor. Dankie, kerels. Lief vir jou, Lief vir julle. Gaan jy nou 'n bietjie slaap? Ek weet nie of ons nog tyd het nie. Gaan lê nog 'n bietjie, Nee, man. gaan lê Ja, ons baie tyd, ons hoor. sien. Dit was net 'n grappie oor daai geskenk. Dit is van ons promotional goed wat Nee, ons by dis nou myne. Ons het manier nie. Dankie vir my Skype. Weet jy wat, ek is eintlik lus vir hierdie ding ook. So Nee, daai is Sien julle. hoorie, daai is myne, hoor. Okay. nee, hè. Ja, dankie Ria. Okay. Dit was regtig lekker om saam met julle Wil te jy nie praat. my mikrofoon Nou dit nou ook vat my maar daai 10 minute. mikrofoon ook Kan ek in maar die die ligte mikrofoon in? ook vat? En jou headphones, ek soek 'n stel headphones Dis ook wat, asseblief. vat maar wat jy wil hê. Kom weg, Kan ek so maar- voor jy al ons goed leeg draak. Dankie. Daar gaan Alright, seker op ons kerels. kus. Rian, Kan ek hierdie bank ook vat? Ja. Rian, ons sien jou op die verhoog vanaand. Ja, hoor. Daar is hy Rian. Dit was 'n goeie ons wil mos nie gaste betaal nie. Laat dit nou vir ons 'n les Vir ons 'n wees. les wees. Dankie Rian. Okay, Rietjie, ons het 'n volgende gas. Twakpraat het hande gevat met Lock and Load, een van die heel beste geweerwinkels in die hele Suid-Afrika. Nou tydens November hardloop ons 'n Twakpraat special by Lock and Load. Gaan besoek hulle by hulle winkel, spandeer R5000 of meer en staan 'n kans om 'n geweer te wen ter waarde van R50 000. Manne, moenie te lank wag nie. Die jagseisoen is binnekort weer op ons en dan het jy jou eie geweer om mee te jag. Nou maar toe, laat hy val waar hy wil. Hammy? Hallo Rietjie, hoor jy lyk baie netjies. Is dit maar jou tag om in te kom? Die ding wat om jou nek hang, Ja, soos my naam, my ja. gesig om in te kom, het jy nou maar daai. Ag, dis die mood waarin ek is. Jy weet, Ja. ek is al reeds in 'n vakansie mood, jy weet. Sien baie uit na Desember. Hoor jy, ek wil net vir jou sê jou mallet kom regtig baie mooi aan, hoor. Regtig. Jy sien, dit lyk flippin nice. Ek het vir die kameras wys. Ja, check haar. En myne, hoor. Regtig. Ja, ons gaan Desember as ons nou daar in Hartenbos is, gaan ons twee hier lekker drukvlerkie hier agter hê, hoor. Ja. Vir spoed. Ons twee. Ek wil net gou vir jou wys, ek het die klipper op, ek het die klipper opgesit, sê ek gou mooi maak hy op en af, né? Okay. So nou kan jy besluit, baard bietjie langer, bietjie korter, Ja, dan gat jy. Hier's so baie geluk. ons gaan hom vat. Dankie. Okay, so ons volgende gas, Is waarskynlik die mooiste ou ja, in die wêreld wat al bestaan het sonder klere. Moet ek, sorry man, moet ek aanhou? Sorry, so ons moet mekaar se sentences. Ja, maar jy vat sulke lang breuke dat ek voel ek moet aanhou. Ek weet jy moet my los met iets, verstaan? Okay, sorry. Sonder Ja? klere gaan daaraan. Of selfs met klere. Wag, dis mooi. Ja. Dames en here. Jakkals Du Plessis. Jy Ek het geweet ek gaan lag. Jay Vibes. Hallo Jay. Jy vibes. Ek wou nou sê jakkals, wat toe dog ek nou gaan Hoorie, hulle mekaar. is jy Jakkals Vibes? Is dit jy? Nee. Ek is wel jakkals, maar dit is Jy is 'n jakkals. Hoorie, oh, net vir die mense sê, so hierdie is nou obviously ons limited edition wat ons het, maar jy gaan nog vir 'n vol twakpraat episode. Ek kan nie wag nie. Gaan jy nog opkom daar by Rieke se studio? Hierdie is nou obviously net Ja. ons shorts wat ons doen. Ons kan nie die kans laat verbygaan. Not it. Yes. Ek het al so uitgesien om net. Ja. Kyk, dit is so lekker om met julle twee te gesels, al is dit net in die dressing room. So ek het geweet die gaan prettig wees. So okay, eerstens, hoe is ons dressing? Hoe ervaar jy die dressing room? Man, dit is Is dit vir jou lekker? is fantasties. Veral ons het nou maar ons sekere groepie wat nou elke jaar saam is. Ja. En ons weet al wat om te verwag. So. Hoorie, hierdie jaar het ons vir die eerste keer by ons toilet het ons 'n klein putting greentjie het ons ingesit. Ek het 'n foto geneem en ek Hoe het jy? terwyl ek gesit het, ja. Henry, kan jy daai foto Jy moet hom opbring? post. Ek het maar ek Op jou het, socials. Ek het een geneem terwyl ek op die pot was. So dit was 'n bietjie. Waarvoor daai Henry, jy het dit nou nie gesien nie, maar waarvoor dit help is kyk, gewoonlik as 'n ou nou nommer 2 as jy nou sit, dan scroll jy mos op jou foon. Jy moet iets lees. Daai ding kan jy nou tussen jou bene dan pad speel jy pad. So maatjie met 'n balletjie en 'n Stok is Maar ek nice. sien iemand het op die maatjie gepee though, een van die ouens. Maar ek het geweet dit gaan Maar gebeur. dit gebeur, mens moet leer om in 'n reën ook te speel, nee. Die water, dis 'n water hazard. Maak dit 'n bietjie meer real. Ulrike, daar word ons nou net Wie het ons geflash. geflash daar? Ja, dis special. Ons sal nie sê wie nie. Ek gaan sê wie se is, maar is Marinda. Hoorie. Die wat nie weet wie is Marinda is Roan de Tooy se vrou. Bring 'n Hoor, sy foto trek op. ons aandag af hier. Hoorie, dit wys jou hoe populêr is Twak Praat. Ons is so half die nuwe rockstars dat ons word al geflash op ons podcast. Yes, dis special. Goodness gracious. Ek weet nie hoe om nou aan te gaan na daai nie. Hoorie, ons praat nou oor jou wat nou jou 8ste jaar is by hoeveel, 7de jaar by Afrikaans is groot. 10de jaar, sorry. Nee, maar onthou, ek was 3 jaar in die band en hier is omtrent, kom ons sê, my 7de een in die as 'n solo artist. Het jy ooit een uitgesit of nie? Nee. Nog nie. So julle toe hy 10 Nou jaar miskien oud volgende jaar. Ja, maar toe hy 10 jaar oud was, daar was 'n paar van julle wat mos toe hy 10 jaar oud geraak het, elkeen was en jy was een van hulle, ja. Ja, ek dink dit was Bok, ek en jy. Bok en Rihanna. Corlia. Ek kan nie onthou nie, Ja, ons sal haar ek dink nou Corlia vra. ook. Nee. Ja, Ja, nee, ek kan nie onthou nie, ja. Ek bad my nou, ek kan nie onthou nie. Maar, okay, so dis die hoeveelste jaar? 12de jaar dan. Karlien, 10de jaar, 12de jaar nou. Karlien was Karlien was ook, een was of jy twee. was ook. Ja, ek sê mos. Maar nou stry hulle met my. Ek sê vir hulle. Maar ek weet nie eens hoeveel jaar ek al was nie, so hoe moet ek weet hoeveel was hulle? Hoorie, is dit nog steeds vir jou special om elke jaar op die verhoog te klim of raak dit nou maar so, ag, been there, done that? Nee, dis altyd 'n highlight, want waar kry ons in Suid-Afrika die geleentheid om met so 'n tekspan en ligte en sound en dis ridiculous, dis international class. So ons het nie altyd die geleentheid om op so massive stage met ligte wat jy enige plek in die wêreld sal kan kry, om dit te kan doen nie. So, dis waar ek sien altyd uit na die spectacle en om dit wat jy doen 'n Sorry, bietjie het te jy, kan het doen. jy nou gesê die testicle? Die spectacle 1 2. Spectacle, sorry. Spectacle 1 2. Spectacle 1 2. Maar jy eintlik jok jy, want daai tyd met Eden het julle ook sulke baie ligte gehad op stage. Of is dit nie so nie? Ja, maar ons het moeg geraak daarvan. Ons het dit self opgesit. O, ja. Hoorie, maar hoe special is dat Eden die jaar op die show ook is? Ja, dis So crazy. nice, Dis hè? so lekker om die ouens weer bymekaar te hê. Ek weet ek sien nou vir Paulo baie en so en ek sien mekaar wanneer jy nou in die area is en dan sê ons hallo en so, maar om weer daai gevoel backstage en nou obviously nou begin praat ons bietjie oor die ou stories. So ons is hierdie is 'n nostalgiese trip vir beide, vir Afrikaans en die 100 jaar en al daai goed, maar vir ons is Eden definitief nogal nostalgies. Ja. Yes man. Is Maar dis 'n vibe. Is daar 'n staaltjie wat jy wil deel, iets wat op die pad gebeur het, miskien iets rofs wat miskien gebeur het op die Almal probeer altyd. Ek kan nie. pad? Nee, jy mag nie uitpraat nie. Ek kan nie. What happens What on happens tour on in a the boy bus? band stays there. Kan ek jou gou sê wat is een van my hoogtepunte? Eintlik my hoogtepunt van Afrikaans is groot. Jy het een jaar 'n song gedoen met girls wat in sulke rooi pakkies gedans. O, jette, ek onthou dit goed. Kan jy daai onthou? Jy kan nie Ja, daai tyd was ek Moenie nog my in die vra wat band. die song gewees nie, maar ek onthou die pakkies. Genigtig. Daai ding is gebrandmerk in my gedagtes. Ek onthou dat die hele die band maak nie sommer foto op hierdie klas. Maar op daai song was daar gereeld ouens wat soos, Daai het soos heeltemal koorts gemis ja, het net. Tot Floors het foute gemaak. Ja, jy weet die masjien. Floors het vir soos 2 minute glad nie gespeel nie. Ja, hulle het pragtig gelyk, ja. Weet jy wat dit is om lekker met alles wat gebeur op die stage. Ek meen, julle vlieg en daar's dansers en ek meen, wat nog? Hans Worse en goed wat Hans daar uitkom, Worse. jakkals Ja, en hier is allerhande die goed. helikopters wat invlieg en al daai goed. Helikopters, Boeings. Ja. Lekker. Spaceships. Wanneer ons het hulle spaceship ook gehad, nee. Daar was dit nie early wat met, nee, hy het met die helikopter. Helikopter, jy het met 'n Ek vliegtuig het ingekom. met die Boeing. Ja, Het daar was lekker. iewers 'n ek onthou daar was iewers 'n spaceship wat was ook dit nie opgestyg Snotty het. nie? Dit was Snotty. Nee, Snotty. Ek het Snotty een jaar met 'n kar ingery, met 'n Beetle. Jy? Ek sweer ek. O ja, Toe ek onthou. Toe is ek nog rekwisietemeester. Toe ry ek hom met 'n Beetle in. Dis 'n baie mooi naampie Wat 'n vir mooi daai woord vir 'n rekwisiete. Ja, Propmaster. wat 'n mooi woord vir 'n dom ou. 'n Rekwisiet. Rekwisietemeester is propsmaster. So 'n prop wat sing is eintlik sy regte naam rekwisiet. Rekwisiet. Rekwisiet van Rooyen. Dis oulik. Hoor, jy het nog elke jaar omtrent gevlieg. Vandat daar gevlieg word, is jy in die lug. Ja, wat jy nou. Wel, jy het al. Ek het so seker een of twee keer uitgemis. Ja, maar hulle sit my gewoonlik in die lug, want hulle weet ek is bang vir hoogtes. Ja, dis eintlik nogal fun. Hierdie jaar is nou 'n bietjie darm bietjie ligter, maar eers daar in die ou dae het hulle ons sommer daar van die sound desk af al die pad oorgevlieg met back somersaults all the way en sakkel jy so in die audience en dat jy kan high fives gee. Dit was nice. En partykeer, ek onthou een jaar kom hulle so van agter af. So Ja, dit deur, was hy daai, is heeltemal so oor die sak. gehoor. Hoekom is dit nie hierdie jaar? Ek dink dit is maar 'n budget ding. Boys, gaan maar 'n bietjie agteruit, nee. Ek dink daar is budget issues, want daai screen wat oopmaak is ook manual. Ja, hy is nou Dit kan nie manual, ja. trek om die te. Daar is altyd knoppies. Arrie, julle gaan julle game regtig moet lig. Nee, dit kan nie so aangaan. Jay, net gou vinnig, is jy die 31ste Desember of die 20ste Desember in Hartenbos? Ja, oujaars. Oujaarsaand. Ja. So dis so die 20ste. Oh, sorry. Dis my oujaars. Hoor hier, Rietjie, jy gaan nou 'n party mis oujaarsaand, hè? Maar hoekom is ek nie Is jy daar nie Ek is die is jy nie 20ste. oujaars, is jy die 20ste daar? Ja. Nee, dit maak my siel Hulle het seker ongelukkig. gesien omdat ons ons verdwyn ons en gaan partytjie hou, so dalk Ag, split wat. hulle ons op vir 'n rede. Julle vat dit nie ernstig op as julle daar is nie. Ja. Ek dink wat die jaar gebeur het, die mense wat kan sing is die 20ste. Jy weet, die Riekusse, die Corleone. Ja, jy's Jy reg. weet daai Ja, die res kaliber. van ons, Daai die res van ons kaliber. is oujaars, want dit maak nie saak of ons kuier nie, want ons kan nou nie Almal is in sing. elk geval dronk wat luister. Jy kan maar doen wat jy wil. Hoorie, Jay, ons gaan ietsie met jou doen wat ons in elk geval gaan doen as jy nou by ons kom kuier by Rieke se studio, by Hardekool studio. Ons het vir jou 'n versekerbeker. So hierdie is ons versekerbekers. Dis baie mooi. Hierso by Afrikaans goed. Ons het iets in joune gegooi. Ek hoop julle is nog happy met ons verseker. Ja, verseker. Kyk, ons gaan aan. Het jy nie 'n Coke nie, dan kan ons dit hier Ons gaan skryf. nou met 'n Coke hier skryf, verseker. Versekerbeker. So waar is jou versekerbeker? Daar's hy. Hierso, hier. Daar's hy. O, So jy moet raai wat het ons wat vir jou het ons vir jou ingegooi? daar ingegooi? Jy moet nou raai. Dis iets wat by jou persoonlikheid pas, hoor. Ja. Julle ken my goed. Nee. Ken my goed. Okay. Wit wyn. Ons gaan net daar los. Julle ken my goed. Ken my goed. Hy hoef nie te sê wat dit is. Jay, baie dankie, hoor. Ons sien jou oujaarsaand. Ja, Hier, kan nie wag nie. Dankie, my bos. Ek gaan jou mis oujaarsaand, my Nee, vriend. maar wie wat ek gaan kom. Ja, kom maar net. So. Kom maar net, jy kan in my Hoekom seat. kan ek nie net saam met jou kom nie? Want Chandra gaan nie gaan nie. Presies, jy's Jy my kan anyway in metgezel. my seat sommer twee songs doen, want ek kon nie so baie sing nie. Regtig. Ja. Wie wat sal ek try reël? Daai selle rooi dansers in daai pakkies dan vir oujaarsaand. Ek Vir dink jou. ek moet in elk geval kom. That's it. Dan sit af. As jou partner. Okay. Jy kan as my plaas Maar moet van net nie iets tussen ons Maar dis wat ek nou voor bang is. Nee, wat? Dan moet daar maar iets gebeur. As het my metgesel gaan dan geskoor word. Klaar. Hoorie Jakkals, ons is trots op jou, ons is lief vir jou. Ja, Ons praat weer. dankie vir alles en ja, dis lekker. Lief Ek geniet julle program verskriklik baie. Jy kan nou 'n bietjie gaan lê weer. So ja, ek gaan nou verseker Want lê. ons show Ja, is ons net ou nou. mense moet 'n bietjie gaan lê. Show oor 2 ure, Ons hoor. het nou vir Corlia gaan wakker maak. Sy is nou reg vir ons hier. Sy is eers die volgende episode nou, hoor. Regtig? Ja. Ons gaan nou 'n breek vang. Okay. Ons is Okay, klaar. bye. Sorry julle moet vir Okay, bye. Corlia op die volgende episode kyk. So ek gaan nou gaan pad. Ja. Dis my breek. Nou maar toe. Laat dit juig.